Hallo en welkom hier by Farm Spice. Ons is vandag hier by VS Agri. Ons praat VS Kunsmis. Nou oké, is jy moeg vir 'n korrel? Okay, korrels is mos altyd of 'n forklift, al daai goeders wat jy moet mee om die goeders te beweeg en oor te gooi in sakkies en al die dinge. Hoe gaan jy nie net vloeibaar toe nie? Werk net so goed. Nee, indien nie beter nie. Ek praat met Stefan, hy gaan my meer vertel van hulle vloeibare aanbieding en hoe dit die afgelope paar jaar gegroei het en hoekom. So kom ons luister. Stefan, hoe lyk dit? Goed en jy, GB? Nee, doodstil rustig. Dis mooi, dis Nou okay, ek en jy het seker omtrent 3 jaar terug laas 'n bietjie gesels. So dan maar weer 'n voordeel om 'n bietjie vloeibaar te chat, nê? Nee. Ja, nee, ek dink dit is tyd. Sê gou vir my voordat ons nou net kom by hoe die goed gegaan het die afgelope paar jaar. Verduidelik my gou julle vloeibare pakkie wat julle het. Wat is julle uitgangspunt wanneer julle vloeibaar maak? Toepie, die beste is, die belangrikste eintlik is om vloeibaar te maak wat nie kristalle maak nie. So wel, dis die belangrikste. Ja. So wel, jy moet seker maak, ek doen altyd wat ek doen, nuwe produkte en daai goed toets ek. Ek doen 'n yskas toets, sit hom 3 dae in die yskas op sy koudste, laat ek weet wat maak hy met koue en al daai goeders, laat hy nie uitsaak en sulke goeders nie, want dis die grootste probleem met die nuwe tegnologie op die planters deesdae. Is dit orrevisse wat daai kunsmis moet deurgaan en al daai goeders, so wel is baie belangrik dat daai ding nie 'n kristalletjie of 'n uitsaksel in het nie. So jy het nie iets wat in suspense is nie, al jou goeders is opgelos, né? Nee? Ja, alles is clear liquids. Ons doen glad nie suspensies nie. Nou en daar's hierdie ding ook laat die goed die pivots opeet, né? Nee? Maar soos ek het verstaan, as jy 'n ordentlike clear liquid maak, het jy nie daai issues nie. Kyk, die meeste wat hulle deur die spulpunte sit is 'n stikstof. Sowel in jou stikstof is nie baie suur nie. Sowel baie ouens sit hom deur die spulpunte en dan los hy hom net vir 'n rukkie aan, laat die water deurspuit, laat hy hom net weer spoel. So die belangrikste is net flush hom net na die tyd, laat hy net skoon is en dan tel jy nie issues op. Nee, glad niks nie. Okay, so sê gou vir my, en in die afgelope paar jaar het die vloeibaar regtig nogal verskriklik opgetel. Vertel my 'n bietjie meer van dit. Man, ons het toe ons begin het, het ons begin en laas jaar, ons het in die afgelope 11 jaar wat ons nou vloeibaar doen, het ons omtrent so 400% gegroei. So 4 keer meer as wat dit waarmee jy begin het. Begin het, ja. Nou, sê vir my, maar jy sien wat cool is van dit is soos ook, dis 'n inkrementele styging, nee. Dit beteken julle kry elke jaar meer markandeel en ook is dit 'n kwessie van ouens wat op ander plekke vloeibaar gekoop het na julle toe gegaan het, of het hulle gekonvert van korrelkunsmis af vloeibaar toe? Nee, ek dink ons mark het bietjie gegroei in Vrede, maar buite Vrede, Noordwes, Wes-Vrystaat en daai goeders het begin groei. Hulle het seker by ander maatskappye gekoop en hulle koop nou by ons. Wat dink jy is die hoofrede daarvoor? Kwaliteit dis die belangrikste, en ons sit dit groei hormone in ons kunsmis en al daai goed, daai Bioforce wat ons ook het. Ja. So ons sit dit by 'n boere standaard by al daai goeders. Ek dink maar boere soek net 'n goeie kwaliteit kunsmis waarmee hy nie gaan sukkel nie. Ja, jy sien, want daai sukkelgedeelte, nee, is gewoonlik is die belangrikste ding. Nou oké. Julle laai die goeders dan nou, as jy praat van Noordwes, laai julle hulle landwyd af. Hoe werk julle logistical stelsel? Gaan ek hier nou weer, okay cool, ek soek nou kunsmis en dan, nee, ek kan jou nie nou help nie. Maar nou, ek logistiek doen op die vloeibaar doen ek self. Sowel ek het baie ondervinding met dit, ek sal binne 24 uur vir jou vloeibare kunsmis aflaai op die plaas, gewaarborg. Jy sien, daai is wat ek soek. En nou laaste ding, nê. Nee. Ek neem aan julle is daarom pryskompeterend, anders sou julle nie so gegroei het nie. Nee, ons definitief. Nee, ons is definitief. Ons pryse is reg. Wel, hulle kan ons net bel vir pryse. Right, so, soek jy vloeibare kunsmis wat reg geprys is, regte kwaliteit, nie kristalletjies maak jy en nie jou pivot gaan eet nie. Kom met VS Agri in kontak, linkie bo of hier onder, of wag, hier Stefan se nommer, bel hom sommer direk. Daar's hy. Koek. En dan gaan hulle vir jou uitsort. Dis hier van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.